Ja, wése feeste parallelle tussen Isak en Jahusia en hoe het die fees van die weke sy ontstaan gekry? Soos ons in die vorige reeks gesien het, was die fees van die weke al van die begin van die skepping gevier gewees. En die skrif wat dit vir ons uitgewys het, was Jubileum 4:18. En hierdie hele fees was altyd in die hemel gevier, van die dag van die skepping tot op die dag van Noag. En Noag en sy seuns het dit vir 7 jubileums en 'n week van jare gehou tot op die dag van Noag se dood. Maar na Noag se dood het sy seuns korrup geword en tot op die dag van Abraham bloed geëet. Is die skrifgedeelte waar? En waar lees ons dat die fees gevier was deur Adam hulle van die begin af? Genesis 4 vers 3. En na verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land aan Jaweh offer gebring. En Abel het ook van die eersgeborenes van sy kleinvee gebring, naamlik van hulle vet. En Jaweh het Abel en sy offer genadig aangesien, maar Kain en sy offer nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad en hy het sy hoof laat hang. Dis het Kain toe so kwaad geword en sy broer Abel doodgeslaan en bloed vergiet. Ek weet nie of u die fees van die weke hier in kan sien in Genesis 4 nie. Wat het Kain en Abel gebring as offer op hierdie dag? Hulle het van hulle eerstelinge gebring, van die vee, van die en van die vrugte van hulle land. Dit wil sê dit was die fees van die weke gewees wat hulle onderhou het. En dit is wat Eksodus 34:22 vir ons sê wat gebring word op die fees van die weekin. En toe Kain se so offer nie aanvaar word nie, word Abel doodgeslaan en met Noag se verbond word dit gemeld dat jy nie 'n Adamiet mag doodmaak nie. Het die gedeelte van die reënboogverbond nie 'n direkte verbintenis wat op dieselfde tydperk gebeur het met Abel tydens die feestydperk van die fees van die weekie nie? Dit blyk so, want dit is die fees wat hulle gehou het om van hulle eerstelinge te offer en toe word Abel doodgeslaan. Dis verbied die reënboogverbond ons ook om 'n Adamit dood te slaan en om bloed te drink. En op die fees moes hulle van die beste van hulle eerste vrugte en eerstelinge geoffer het. Dis was die fees van die begin af gevier op die aarde deur Adam en Hawa. Maar Jubileum 6 vers 18 sê hierdie hele fees was altyd in die hemel gevier gewees. Dis was die fees nie net op die aarde gewees nie, maar ook in die hemel. Hierdie fees word die fees van die eerstelinge genoem. Dit was hierdie eerstgeborenes van die kleinvee word aan vader gegee. So ook die eerste vrugte. En as ons mooi kyk na Jubileum 6:18 wat sê en hierdie hele fees was altyd in die hemel gevier van die dag van die skepping tot op die dag van Noag. Dan word hier gesê van die dag van die skepping af. Dis was die fees gevier gewees van die eerste dag van die skepping af. En wat was op die eerste dag geskape gewees? Die lig. Jahusha, Vader se eerstgeborene. En dis van die eerste dag van die skepping af is die fees gevier gewees. Die eerste dag, die eersteling. Dit wil sê die fees van die eerstelinge, Jahusha. En soos Vader Jahusha vir ons gegee het as eersteling, so gee ons van ons eerstelinge, van ons kleinste vrugte aan hom op die fees van die week in Soos Abraham ons stamvader is, is hy ook 'n parallel met ons Vader in die hemel. Hy het ook 'n eersgebore seun. En soos Abraham Isak byna geoffer het, het Vader werklik sy seun afgestaan aan die dood. Dis is hier parallelle tussen Abraham en Vader en Isak en Jehoshua. Ons gaan nou kyk na die parallelle tussen Jehoshua en Isak. Ek gaan net 'n paar vir u aanhaal. Beide het wonderbaarlike geboortes gehad. Sara was ontvrugbaar en was byna 100 jaar oud. Haar biologiese klok het lank terug opgehou. Dis was Sara se baarmoeder ook 'n maagd wat nog geen kind is daardeur gebore nie. En dan aan die ander kant was Jehoshua weer 'n jong maagd gebore gewees. Sara en Miriam of Maria was beide besoek gewees deur 'n engel en meegedeel dat hulle 'n kind sou baar. Isak was Abraham se eerstgeborene uit Sara. Jaruja se vader se eerstgeborene. Abraham lei die hout vir die brandoffer op Isak in Genesis 22:6. Jaruja moes ook sy hout, dit wil sê die folterpaal gedra het na die plek waar hy gefolter was. Isak was bereid geweest om homself as 'n offer te gee, so ook Jarusjam. Die ram wat vir Isak ingestaan het, was vasgevang in 'n doringbos. Die soldaat het 'n doringkroon in Jahusja se kop vasgedruk. Weens Abraham se gehoorsaamheid om Isak te offer en Isak se bereidwilligheid om geoffer te word, soos in die boek van Opregte 22 vers 44 was al nageslag geseën en die nageslag het die beloofde land beërwe. Deur Jahoesja se gehoorsaamheid en offer was ons weer ingeënt op die olyfboom waarvan ons afgekap was. En ons kry die belofte as erfgenaam en word sodoende geseëndes en kan voor Vader gaan in die naam van Jahoesja. Nou met die en gedagte van die parallelle tussen Yehoshua en Isak, gaan ons later kyk wanneer die eerstgeborene, naamlik Isak, gebore was. As ook op watter dag Abraham die belofte gekry het dat sy nageslag geseën sal word en die beloofde land sal beerwe. Die buitebybelse boek van Jubileum sit so baie vleis aan die been en gee ons geweldig baie kennis ten opsigte van die fees van die weke soos ons reeds hierbo gesien het. En ook ten opsigte van die skrif. In Matteus 22:27 word Jahusja gevra oor die sewe broers wat almal gesterf het, maar hulle dieselfde vrou gehad. Hul vraag was toe watter van die sewe mans sal haar man wees na die opstanding? Jahusja sê toe vir hulle: "Julle dwaal omdat julle die skrifte en die krag van Elohim nie ken nie." Watter skrif gee vir ons die antwoord? Dit is net aan 'n perkruwe boek. Ennog. Ennog 15:5. Om hierdie rede het ek vir hulle die mens vroue gegee, naamlik dat hulle saad in hulle kan saai en dat kinders deur hulle gebore kan word, dat hierdie dade op die aarde gedoen mag word, dat hulle niks op die aarde mag ontbreek nie. Maar voorheen was julle geestelik terwyl julle onsterflike lewe veral die geslagte van die wêreld gelei het. Om hierdie rede het ek nie vir julle, dit wil sê die engele, vroue verorden nie, omdat die woonplek van die geestelikes in die hemel is. Nou sal die reëse wat uit die gees en vlees gebore was, bose geesse op aarde genoem word en hulle woonplek sal op die aarde wees. Dis dwal ons omdat ons nie die apokryfe boeke ken nie. Dis sal ons nie die totaliteit van die fees van die weke verstaan as ons nie gaan soek in die apokryfe boeke nie. Want daar's bitter min in ons 1933 vertaling daarvan aangeteken. En dit is hoekom mense wat die apokryfe boeke verwerp, nie baie kennis het ten opsigte van die fees van die weke nie. Ons sien in die boek van Jubileum dat Abraham 'n droom gehad het van die verbond in die 3de maand, ook op die fees van die week. Ons sien dit in Jubileum 14 vers 1. Na hierdie dinge in die 4de jaar van hierdie week op die nuwe maand van die 3de maand. 3de maand altyd op die maand van die fees van die week. Het die woord van die meester tot Abraham in 'n droom gekom en gesê: "Wees nie bevrees nie, Abraham." Ek is jou verdediger. Jou beloning sal inderdaad groot wees. Dan vers 18. Op daardie dag het die meester met Abraham 'n verbond gesluit wat lei aan jou nageslag sal ek hierdie land gee van die rivier van Egipte tot die groot rivier, die Eufratrivier, die Keniete, die Kenasiete, die Kadomiete Die Feresite, die Neflim, die Pakorite, die Hewite, die Amorite, die Kanaanite, die Girgasite en die Jebusite. Vers 20. Op daardie dag het ons, dit wil sê die engele, 'n verbond met Abraham gesluit, net soos ons met Noag in hierdie maand 'n verbond gesluit het. Abraham het die feesdag, let wel, die feesdag hernie, dit wil sê dit laat dit herleef en dit vir ewig vir hom so gereel. En hier in vers 20 sien ons dat dit weer eens op die dag van die fees van die weeke is. En net soos die verbond met Noag bekragtig was, so word dit deur Abraham weer eens hernie. En toe hou Abraham die fees van die weeke en word op dieselfde dag besny. Jubileum 15 vers 1 In die 5de jaar van die 4de week van hierdie jubileum in die 3de maand, let wel, die 3de maand is die fees van die weke. In die middel van die maand het Abraham die fees van die eerstelinge van die graan oes gevier. Let wel, hier het Abraham die fees van die weke gevier. Hy het aan die meester nuwe aanbiedinge aangebied. Die eerstelinge van die opbrengs, 'n vers, 'n bokram en 'n skaap as 'n volledige aanbieding aan die Meester op die altaar. Hulle graanaanbiedinge en hulle drankaanbiedinge het hy ook met wierook op die altaar aangebied. Jave het toe 'n verbond met Abraham gesluit en beloof dat hy hom grootlik sal vermeerder en dat hy die beloofde land sal beerwe. En die verbond is 'n ewige verbond. Maar met elke verbond is daar voorwaardes. Johannes 15 15:11. Die meester het vir Abraham gesê: "Jy van jou kant af moet jy my verbond hou. Jy en jou afstammelinge na jou, besny elke manlike onder jullie. Besny julle voorheid. Dit sal 'n teken van my ewige verbond wees tussen my en julle. Julle sal elke manlike kind op die 8ste dag besny." Geslag na geslag. Het sy gebore in jou huis of wat met geld van 'n vreemdeling gekoop is, een wat jy bekom het wat nie van jou eie saad is nie. Elke manlike wat in jou huis gebore is, sal besny word en daardie wat jy met geld gekoop het, sal besny word. Die teken van my verbond sal in jou vlees wees as 'n reël vir altyd. Elke onbesneede manlike wat nie op die 8de dag in die vlees van sy vooruit besny is nie, sal van sy vader se familie afgesny word, want hy het my verbond verbreek. Abraham het toe daai selfde dag hom, Ismael en almal in sy poorte besny. Dit wil sê die besnydenisverbond val saam met die fees van die weeke, want op daai selfde dag was op daai fees was Abraham besny gewees. Dis is die twee ewige vermonde, naamlik die reënboogverbond en die besnydingsverbond op die fees van die weeke gesluit. Eers met Noag en na Noag het sy kinders afvallig geword en is toe weer hernie met Abraham en toe is dit weer met die volk op die berg van Sinai hernie. Die feeste is 'n kringloop om ons te wys Vader se wet en feeste is vir ewig. Ek moet ongelukkig hier stop. In die volgende video gaan ons kyk na wanneer Isak gebore was en of Jahusja nie dalk ook op dieselfde dag as Isak gebore kon gewees het nie. Mag u 'n geseënde dag hê. En dan wil ek net afsluit met die seën dinge van Numeri 6:24. Jaweh sal jou seën en jou behoed. Jave we sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Jave we sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Halleluja. Die video is van Postbox Ministries, het geen kopiereg op nie. Dus kan nie dit gratis versprei. Besoek ons webtuiste by www.postboxministries.co.za waar u ook al die video's van Postbox Ministries aanlyn kan kyk. Jy kan ook die boek van herinnering met die apokryfe boeke daar lees. Die video's is ook beskikbaar op Facebook en op YouTube sowel as op WhatsApp. Daar is ook baie stemboodskappe op soundcloud.com. Besoek ons daar gerus ook.